Goeiemôre, almal wat ek nog nie gegroet het nie. Ek wil net eers sê, Jaco, julle kan hierdie ding stream waar julle wil, maar ek gaan nie Engels praat nie. Ek gaan vergeet. En julle praat van die flight mode story. Ek weet, kan julle my mooi hoor daarachter. Julle praat van die flight mode story en nou, hulle dink het my weer in die story en ek het dit al vir baie van julle vertel. Dat die eerste keer toe ek in 2004 Australië toe vlieg om 'n dorper kursus te gaan aanbied, het ek vol bravade op die vliegtuig geklim. En het, ons het dit op 'n boerse plaas aangebied en die dag voor ons om die kursus begin, toe ry ek saam met die boer na 'n vetveeveiling toe. Toe staan daar 60.000 lammers in die veiling. Toe vra ek vir die agent, jy weet hoe gereeld hou julle so 'n veiling? Is dit een keer 'n jaar, een keer 'n kwartaal, een keer 'n maand? Toe sê hy vir my Dinsdag, Woensdag en Donderdag. Dus die aand terug by die huis, toe kuier ek so saam met die studente wat vir die kursus daar is. Toe kom een man en sy voorman, hulle kom daar uit Suid-Australië uit. Hulle boer op 600.000 hektaar met 80.000 marine ooie. Hulle was 'n oom en 'n tannie, so in hulle 60s, hulle daar bo uit Queensland uitgekom. Net hulle twee het geboer met amper 20.000 Brahman koeie. En toe ek daai volgende dag, en ek kom toe achter die deursnit student lyk maar so, en toe ek hy volgende oggend voor hy kursus staan, om te begin, toe voel ek so klein en ek weet nie wat om te sê nie. So ek wil vir julle eerlik sê, ek voel vandag precies dieselfde. Ek moet hier vandag met julle praat oor die goed wat skaapboerdery winsgewend maak. Maar ek weet, dat die groot suksesvolle skaapboere in hierdie land, bly in hierdie omgewing. En ek sien van hulle, van my mentors, hier in die saal. So ek wil vir julle sê, ek sal in my lewe nooit so arrogant wees, om hier te staan en te dink, ek kan julle enige iets van skaapboerdery leer. Die enigste rede hoekom ek ja gesê het, is omdat ek 'n behoefte het, om te weet, hoe maak ander mense? Hoe werk ander mense se somme? Hoe maak ander mense hulle somme werk? En ek weet, hierdie is persoonlike goed, so as jy wil hê, iemand moet dit vir jou sê, dan moet jy bereid wees om eerste te sê. En dis ook om my senuwees is, want ek gaan vandag my hart uithaal en ek gaan hom hier voor neersit, ek gaan vir julle precies wys hoe lyk my boeke en wat doen ek. En julle moet weet die enigste rede hoekom ek het doen, is omdat ek wil hê jy moet op 'n stadium vir my sê, Pieter, daar doen ek het anders en dit werk vir my beter. Ek wil begin deur my hart vir julle te wys, deur 'n storiekie van myself te vertel. Ek het in 1994 kom boer met 'n graad en studieskuld agter my naam. My pa, van julle het hom geken, was die ou skooltype. Ek het by hulle in die huis gebly en ek het vir hom gewerk vir kos en blyplek en as ek daartoe gery het, hy het my sakgeld so in my hand gegee. In 1997 toe sê ek vir hom, ek wil graag die dorperstoet by hom koop. Toe sê hy, dis reg. Jy kan vir jou 400 ooie uitsoek in 1997. Hulle kos R1000 'n ooi. Ek sal vir jou borg teken, jy vat 'n 5 jaar termyn lening, jy gee vir my die geld en jy gebruik die ander plaas Marcel, wat ons in daai tyd gekoop het, en die hektare wat jy gebruik se paiement betaal jy self. In 2000 is my pa oorlede en toe val die hele boerdery in 'n trust met baie begunstigdes en ek het onmiddellik begin skuld maak om begunstigdes uit te betaal. In 2003 begin ek en my vrou 'n witdorperstoet op skuld. In 2005 begin ek saam met Floor Snell 'n dorperboerdery in Australië op skuld. In 2006 toe sien ek begin my skuldbaas raak. Toe gaan ek terug Standard Bank toe, toe gaan leen ek al die geld wat ek kan. Was goeie reënjare en ek het begin om store in te koop, bees en skaap en deur my plaas af te rond om my hierdie ding te help maak werk. In 2008, toe raak my oom, my pa se broer siek wat op die ander deel van die familieplaas boer en ek koop die tweede helfte van die familieplaas op skuld. En ek kan julle nou heeltyd verveel, maar dit is hoe my story gelyk het. En die belangrike ding om te onthou is dat ek het nooit 'n ander bron van inkomste gehad nie. Ek moes hierdie ding uit my boerdery uit maak werk. Ek het wel geweet ek neem 'n goeie boerdery oor en ek het ook geweet dis 'n boerdery wat ek goed ken. Ek het in hom groot geword en ek het die beste leermeester vir daai spesifieke boerdery gehad. Maar hierdie druk wat ons op ons gehad het, het veroorsaak dat ons het ons verplig om baie goeie rekords te hê in ons boerdery en in ons finansies. So dat ons altyd weet waar ons is en wat ons kan en wat ons nie kan nie. En ek gaan nou vandag daai finansies, daai hele som met julle deel, al die rekords.
Eerst een is, ek het in my plaas het ek 3 produksielyne. Ek het 'n kommersiële skaapboerdery, ek het 'n kommersiële beesboerdery en ek het 'n so reg so. Ek het 'n stoetery. En die 3 lyne se boeke loop in ons boerdery 100% apart. Elke liter diesel, elke uur arbeid probeer ons so regverdig as moontlik indeel, sodat ons altyd presies weet as ek met 'n faktuur by die huis aankom, dan skryf ek op die faktuur waarvoor dit is, sodat ons presies weet wat in elkeen aangaan. Nou vandag gaan ek met julle praat oor die kommersiële skaapboerdery en net sy somme wys en niks met die ander twee te doen nie. Nou ek glo daar onder in ons wêreld is my ideale bestokking is so 10-11 kg per hektaar producerende diere. En ek moet vir julle sê, julle vertel my die storie van die jagters wat daar by die oom by ons kom jag het. Toe vra die jagter vir die oom, toe sê oom, wanneer is julle reenseisoen? Toe sê boeta, ek weet nie, maar verlede jaar was dit Dinsdag. So ons, in een geval, ek geloof dit is ons ideale bestokking, is ongeveer 6 hektaar per ooi wat ek aanhou, en ek geloof dat te veel en te min diere is altyd ewe verkeerd. Uit die diere uit is my teikenproduksie wat ek probeer afhaal elke jaar, is so ongeveer 7 kg per hektaar, so is 42 kg per ooi wat ek aanhou. En dit is my totale inkomste. My uitgawes in my kommersiële skaapboerdery, my boerdery uitgawes lyk as volg. Ek het vir julle spesifiek die laaste 5 jaar uiteengesit, omdat dit 5 sulke verskillende jare was. Maar jy kan sien, regdeur daai ding is, regdeur daai ding is my grootste uitgawe bly al die engines wat dreen om my boerdery in die gang te hou. Ek het my eie lorry wat transport na my plaas en weg my plaas af doen en dit is hierby ingesluit. My tweede grootste uitgawe is ongelukkig voermeester. En ek dink dis hoekom hulle my gevra het om hier te wees vandag. Maar julle kan sien 2015, voor verlede jaar was 2015 my heel moeilikste jaar ooit. Ons het 2012 reën gekry en dit het so half opgehou en daarna 2015 toe het my voeruitgawes 'n rekordhoogte bereik. 2016 was een van my beste reënjare en toe dit opgehou reën en verlede jaar hoef ek julle niks van te sê nie. Nou die volgende uitgawe plaasonderhoud. Hy derde een is die enigste uitgawe waaroor ek regtig beheer het. Met ander woorde, dis my besluit of ek vir jaar die dam wil uitmesel en of ek hom wil laat oorstaan na volgende jaar toe. So ek het so beginsel in my kop wat ek my lekke en voere en my plaas onderhoud, probeer ek dat hulle saam altyd so ongeveer 40% uitmaak. En soos die een meer word, probeer ek die ander een minder maak en die vice versa. Arbeid, my plaasarbeid lê so rondom 8%. My arbeid kan sien dat die einde toe meer geword, maar ek het 'n tegnikus aangestel eers deeltyds en toe verlede jaar voltyds. Dit is hoekom daai ding gegroei het, maar my plaasarbeid so rondom 8%. Dan kan jy sien doserings en enstowwe, ek gebruik die diergoed, ek spuit maar altyd, maar ek gee brouwsplaas, maak regtig 'n klein deeltjie uit. Ek koop my ramme van my kommersiële boerdery in. Ek vat hulle by my stoet en ons doen 'n boekinskrywing. En die prys wat ons inskryf is my gemiddelde inkomste vir my ramme wat ek deur die jaar verkoop. So ek betaal ook 19,000 rand vir my ramme. En dit maak 'n klein deeltjie uit. Nou daaronder toe af is 'n klein goed waarmee ek julle nie gaan verveel nie. So dis my uitgawes. Nou as ek my inkomste vat, my bruto inkomste minus my netto my insetkoste en my boerdery, dan kom ek by 'n netto produksie of 'n boerdery wins uit en dit is per hektaar hoe dit oor die afgelope klomp jare gelyk het. Afgelope 5 jaar. Ek het dit op 'n grafiek geplot vir die afgelope 7 jaar. 7 jaar gelede het ek $27 per hektaar geproduseer. As daai $27 saam met inflasie gegroei het, dan moes hy nou so $42 gewees het en dit is 'n skaapboerdery inset inflasie wat ek van die NLU kantoor af gekry het. Indien dit saam met die skaapvleisprys gegroei het, so is nou so by $62 moes gewees het. Maar ek wil vandag vir julle sê, die Here se genade, het ons het reg gekry om ons produksie so te laat groei oor die afgelope jare. Julle sien wat dit verlede jaar se invloed was. En dis waar my hele storie vandag gaan, is wat is die drywers wat hierdie ding veroorsaak het? Wat is die goed wat dit veroorsaak het? Ek moet hierdie water kry. Verskoon. Nou, daar is 6
groot goed wat een rol gespeeld het in die groei van ons netto productie, ons productiewinst. Die eerste een is die veranderingen wat ons in ons kuddebestuur aangebring het. Wat heel eerste gebeur het is, ons het beheer gekry oor ons kudde, ons commerciële kudde. En ons het beheer gekry deur eerstens te weet wanneer lam ons ooie. Ander woord, ons het ramme in, ons het ramme uit. En ons weet hierdie trop ooie lam bijvoorbeeld van 15 februari tot einde april en hierdie trop lam nou sê maar van 20 juli tot einde september. Die tweede ding wat ons gedoen het, is die uithaal van eieroeie. So wanneer het begin lamtijd raak, haal ons groot eieroeie oor die hele plaas uit, ry hulle bebondel en laat hulle by mekaar lam. Ons doen dat so elke 2 weke tot die lamtijd nou voorbij is. Om jou eieroeie by mekaar te ry, en by mekaar te laat lam, het vir ons baie groot voordeel gebring. In die eerste plek, het ek in my stoetery gesien, wat dieselfde bestuur word, dat my gemiddelde verliese, ek praat nie van as daar een stel jakkelse inkomie, maar my normale verliese, lê so tussen 8 en 12%. Maar die belangrike ding om te weet, is dat 80% van die verliese, is tydens lamtijd. Sê daarna nie. So as jy jou klomp eieroeie by mekaar laat lam, is het vir my net makkelijk, al kom ek een hierdie middag van een windpompwerkerij af terug, is om daar by die eieroeie om te ry, waar hulle lam, en net te kyk, is alles reg. Sien ek een hongerlammiekie, sien ek een ooi wat stuif is, en ek beloof jou die tweede dag, wie jy stop en jy sien een stuive ooi, dan gaan jy alles los waarmee jy bezig is, en die oorzaak van die stuive ooi gaan soek. Maar as hulle die heel jaar, ooral oor die plaas lam, is daar dalk elke week iewers een stuive ooi, waarvan jy nie eens weet dalkie. Tweede baie belangrike voordeel om eieroeie by mekaar te laat lam is, dat stel my in staat om vir die regte diere beter te sorg. Dit is nie vir my winsgewend om superlammerooikorrels vir my hele boerdery te gee nie. Dit is nie vir my winsgewend om my hele plaas vol kruipvoerpype te pak en hulle vol te hou nie. Maar as ek die diere wat het nodig het by mekaar het, dan kan ek het baie effectief toedien. Dan is daar een klomp voordele in om al die lammers in 'n kamp ewe oud te hê. As jy wil kruipvoer gee, dan is hulle ewe oud. As jy wil bemark, wil afhaal om af te rond, as jy lammers ewe oud. En as jy klomp lammers in die kamp ewe oud is, dan is daar een baie goeie rede hoekom die een ooilam groter en vetter is as die ander een. Want sy ma het vir hom beter gesorg. So jy kan daai genetiese seleksie ook doen. Baie belangrike ding wat ons gedoen het, waarin ek glo, en is een definitieve besluit wat ons geneem het, is om ons kudde, en julle moet onthou, ek is een extensieve boer, ek boer extensief in my skaap, is om ons kudde so na as moontlik aan die natuur en aan die natuurlike siklusse op ons plaas te bestuur. Ek vergelyk het altyd as jy een bal so ver as moontlik wil skop, dan moet jy die wetenskap achter die skop van die bal moet jy baie mooi verstaan. En as jy die wetenskap achter die skop van die bal mooi verstaan en jy kan het mooi recht kry, dan kyk jy wat die kant waar jy die wind en dan skop jy die bal wind af. Want jy gaan met diezelfde effort baie verder wind afskop as wind op. En dit is wat ons probeer doen. Nou hoe waai die wind by my? In een normale reënjaar by ons daaronder is ons veldkwaliteit op sy hoogste deur die herfs. Met andere woorde, en dan in die winter plat hy af, en dan het ons nog hulle redelike, in die normale reënjaar, het ons een redelike opleving in ons veld, hier in, as het warm word, laat augustus, september. Ons gannas gee blare, ons duingras en ons langweenboesmans gee groenblare, ons brosdoringsblom. So daar kom so een leweekie in die veld, en dan, hier na einde oktober, toe gaan die natuur by ons dood, en dan lê hy mors dood, en hy lig eerst weer sy kop op, as die eerste reënval. So in een normale jaar is my winsgewendste lam altyd een wat in die begin van die herfst gebore word en in die winter bemark word. Dis die lam wat die beste groei met die minste insetkoste. Om dit te kan reg kry, moet ek hierdie effense spike in September in die veldkwaliteit gebruik om my ooie daar in die begin van die herfst te laat lam. Ek wil vandag vir julle sê, dit is nog steeds goedkoper om een ooi uit die voersaak uit te prikkel om drachtig te raak, as wat het is om een ooi met een lama na sy in die moeilike tye in die gang te probeer hou.
Nou, ik weet ook dat mijn succesvolste paring is altijd na die eerste reengeval het. So wherever die reenval na die winter, doen ik altijd de opvolgparing. Of daar reen nou oktober, november, december, januari val, maak die saakie. Maar as die eerste reenval is my ramme reg, dan gaan hulle weer in. As ek bij februari kom en die reen het nog in geval het, dan gaan hulle maar in elk geval in en doen is maar in elk geval die paring. Ek het ook gesien in die afgelopen klomp droe jare is dat een droe jaar, en dit is nou die natuurlijke waterkant waar die wind. Die droe jaren draai die ding maar stelselmatig terug, omdat ons nie maar net paasnaweek een by reen kry, of van er ook al, draai die ding stelselmatig terug na plek toe, wat ooie in die begin van die lente lam, in die winter lam. So my jare wat ek vroeg reen kry, en laat reen kry, is my winsgewendste jare, en is die jare wat my in staat stel, om my ding terug te draai daarna toe wat ek om wil hee. Die derde ding, rondom kuddebestuur by ons, is hoe droer dit raak, hoe meer pas ons intensieve beginsels toe. Met andere woorden, my ooie wat in die moeilike tyd lam, ek haal eier ooie uit, hulle kry een goeie deervloeiproteïen, lammers kry kruipvoer, as lammers 2,5, 3 maande oud word, en dit het nog nie gereen nie, haal ons hulle af, en ons rond hulle die voerkraal af. Maar ek bly een extensieve boer, so enige plek in die cyclus, waar die reen val, hou ook onmiddellik met alle insetkostes op. En ek wil vandag vir julle sê, moet nie dink as jy jou ooi deervloeiproteïen gegee het, en jy het jou lamkruipvoer gegee, en jou ewe skielik op met dit, omdat jy het groenveld gekom, het jy die geld in die water gegooi nie. Een jong vetlammiekie, rond altyd beter af, as een ou boepenslam. Maak jy saak of het in die groenveld is, en of het in die voerkraal is. Ek wil ook vir jou sê dat een ooi wie sy lammiekie kleintyd by haar weggevat is, voor sy maar word, reproduceer altyd beter as een ooi wat die lam as sy maar word. Die tweede ding, wat een baie groot impak in ons boerdery gehad het, was die genetiese besluite wat ons oor 'n klomp jare geneem het. En ek wil hê julle moet baie mooi verstaan, meeste van julle ken my as 'n stoetboer. Maar ons gaan koop nergens ramme van ons kommersiële kudde nie. Die ramme wat ons in ons kommersiële kudde gebruik, kom allemaal uit ons eie stoet uit. So dit wat genetisch in ons stoet gebeur, precies dit gebeur genetisch in ons kommersiële kudde. En die ander ding wat julle moet verstaan is, ons stoet maak net 25% van ons boerdery wins uit. So ek en my vrou Helena het jare terug mooi gaan besin oor die doel van ons stoet. En ons het besef, dit is penny wise en pound foolish om ramverkope en skoukampioene te jaag. Ons moet ons stoet gebruik om ons kommersiële kudde genetisch meer winsgewend te maak. Nou wat is die genetische eigenskappe van een winsgewende kommersiële kudde? Vir my is die drie hoofeigenskappe in volgorde van belangrikheid die volgende. Heel eerste is vrugbaarheid. Ek wil soveel as moontlik lammers op die grond hê. Tweede belangrikste ding is moedereienskappe, en dit sluit melkproduksie, die sorg van die lam allerlei goeders in. Dit help die, een ooi lam elke jaar een tweeling, en sy lam dit van een ram met een moerse karkas, maar sy verloor elke jaar die een lam en die ander maak sy boepens groot. Sy moet die lammers wat sy lam, moet sy kan ordentlik groot maak. En dan die derde belangrikste punt is die lam wat ek uiteindelik bemark, moet karkaskwaliteit te hee, wat in staat stel om voer of veld so goed as moontlik om te sit in vlees, te kan groei, vet op te pak, te kan reg, te kan gradeer, so dat ek om so gauw en op so jong ouderdom as moontlik, binnen die topprys bracket kan laat slaag. As die mens vir die drie eigenskappe kyk, dan is het duidelik dat die eerste twee kan jy glad nie op die buitenkant van die skaap sien as jy van hom kykie. Jy kan dit net sien uit rekords uit. So ons het begin om hierdie pad te stap. Ons het probeer om ons stoet genetisch so te maak dat hulle vrugbaar as moontlik is, goeie moeders is en dan goeie karkasse het, so dat ons kommersiële kudde so kan maak. So ons boer ons stoet precies die selfde as ons kommersiële kudde. Ons paar hulle in die veld, ons doen enkelparing, so ons weet, hierdie ooie was by die ram,
as hulle begin lam haal, soos ons kom hier, as julle kudde ooie, eier ooie uit, laat lam hulle in die veld, en dan spuit ons die verfnommers, ons gebruik hier die ryderskaap merkverf, op al die ooie, en ons maak een lys, ons weet, ons begin met blauw verf, so ooie nummer 1, sy nommer is nou sê maar 16352, ooie nummer 2, sy nommer is 18133, en dan so 2-3 keer een week, dan gaan ons naar die eierooie toe, en ons gaan plaat al die nieuwe lammerkies wat gebore is met een nommer in sy oor, en ons vul dit op die lys in. En die lys gaan huis toe, my vrou is gelukkig datamens, en sy vang al die data in een rekenaarprogram, en dit stel ons in staat, om vir elke ooi so'n ooi kaart te hee. Ek het net so'n screenshot van my rekenaar gevat, hy is so'n lang ding, wat jy nou so kan deurskroul, maar op die ooi kaart kan ons sien, wanneer is een ooi met wat ram gepaar? Het sy gevat of het sy gelam? Het sy haar lam verloor of het sy hem groot gemaakt? Wat het hy geweeg op 30 dae ouderdom? Wat het hy gedoen in het aasbeen sy groeitoets? En wat het hy uiteindelik verder af en kerings gedoen? En een baie belangrike ding vir ons is, jylle sien die regmerkies daar so, dit is die ooi sy lammers wat allemaal ook in productie is in ons toet. En dit is vir ons baie belangrik, dat die ooi lammers moet ook produceer, en hulle moet vir ons goed genoeg wees, dat ons hulle gehou het. Ek heb een keer die jaar gaan sit, ek en my vrou, een lekker glas rooi wijn in die winter, en dan werk ons dier al die ooi kaarte van die stoet, een vir een, en ons beoordeel elkeen individueel. En ons maak een lys van dies wat nie van ons goed genoeg is, en as die skaap deurwerk, dan vat ons hulle ons nou weg. Maar die belangrikste ding wat ons oor die afgelopen klomp jare gedoen het, is ons het die regte top producerende ooie geïdentificeer, soos bijvoorbeeld hierdie een. Julle kan sien, hierdie ooi het 4 productiejare, het sy vir ons 7 lammers gegee, wat gemiddeld geweeg 30 kilogram op 3 maande. Nou die manne wat intensieve goed doen, sal vir julle sê dat, as jy met die kwaliteit lam op 3 maande op 30 kilogram begin, kom jy baie vinnig by 42 kilogram uit. Na afronding. So kom ons sê, sy het vir 7 lammers gegee, 42 kilogram na afronding, is een gemiddeld van 75 kilogram per jaar, en as jy 45% uitslag vat, en jy vat net 70 rand per kilogram, dat die ooi van ons oor 4 jaar een bruto inkomste gegee van ver oor die $2,300 per jaar. So ons wil soveel as moontlik van hierdie ooie in ons kommersiële kudde hee. So ons probeer so ver as moontlik die ramme, wat ons in ons toet, sowel as in ons kommersiële kudde gebruik, uit sulke ooie uitkies, so dat die ooie sy genetika vinnig kan ontplof. In ons kommersiële kudde doen is ook een seleksie, en die makkelike ding om te doen is om oorslaan ooie uit te haal, so jy weet die trop ooie lam van sê 15 februari tot einde april, en dies wat net nooit eier maak, die vat ons hom net weg. Baie belangrike ding is, ons probeer die swak moeders in ons kommersiële kudde identificeer. So as ek die eier ooie uitgehaal het, en hulle het uitgelam en ons werk die lammers, dan vat ons al die ooie wat nie een lam as hy sê het, wat sy lam weg is, en ons sit so, hy kuibeltaaikie en hy ooie sy oorplaaikie, en ek gebruik elke jaar een ander kleur. So as my ooie uitgelam het, en die ooie het die lam en sy kom staan voor my, en ek sien ook, hy sê het sê maar verlede jaar ook haar lam verloor, of sy 2 jaar terug ook haar lam verloor, dan vat ons haar ook weg. Ons probeer soveel as moontlik jong ooie terughou elke jaar, om ons in staat te stel, om hierdie genetische seleksie baie streng te doen. Mense, die derde ding, wat baie groot impak op ons boerdery aan die syde het, die plaaslike mense daar by ons praat van Klaas, en ek hoef julle niks van hom te vertel, die dominee het al begin met hom. Maar een goeie vriend van my wat in die Karasberge boer het vir my gesê, het verlede jaar minder as 20% lammers gespeen. Nou, ek hoef julle niks te sê nie, dis die dominee dit klaar gesê, gebruik soveel as moontlik, daar is al die opties wat ons kan gebruik, onder is een paar verbode taktieke, ek mag nie oor hulle praat nie, maar die belangrike ding om te weet is, mense, as jy jy jakkals wil doodmaak, moet jy weet waar hy is. Jy help jy laat kom in helikopter en laat vlieg om oor jou jylle plaas nie. Jy help jy laat kom vir Louis Potgieter om hulle te skiet, en jy moet nou jou jylle plaas vol rijd die nacht, jy moet die mense na hulle toe vat daar waar hulle is, en die tweede belangrike ding is, die fight gaan nooit stop, en dit het dominee ook gesê.
Ek het my hierdie pad gestap, is net so vinnig. Ek het vir my elektriese sifdrade, geelektrifiseerde sifdrade gebou. Ek het vir my GPS gekoop, motorfiets gevat, my hele plaas opgemeet, op Google Earth geplot en ek het gaan sit en ek het my elektriese blokke het ek ontwikkel, soos wat ek hulle graag wil hê en ek het hulle begin bou. En ek het hulle blok vir blok gebou. Ek het die eerst my plaas buiten om toegemaak hê, sodat ek onmiddellik 'n plek gehad het wat ek in jou oë kon insit en te laat lam. Die rooi lyne daar, so dit is hierdie is die grond waar ek met skaapboer, en al die rooi lyne is sifdrade, met twee elektriese drade weerskante, en in totaal is het meer as 200 km van die goed wat ons gebouw het, oor jare. En ek wil vir julle sê, ons het ongedierd is redelik aan die nek. Ek gaan nie geld daarop sit, het nie weer gaan kom, maar ons het hulle redelik. Mense, die vierde ding, die baie groot rol in ons boerdery wins speel, is 'n moeilike ding om oor te praat, want ek weet hoe groot is die uitdaging. Maar ek het vir julle gesê daar in die begin, gewys dat plaasarbeid maak ongeveer 8% van my uitgawes uit. Maar as ek die arbeid het, die kan ek nie die kudde vir my bestuur eierooie uitkry soos wat ek dit bestuur nie. As ek nie arbeid het nie, kan ek nie my ongediertes beheer soos wat ons dit huidiglik beheer nie. As ek nie arbeid het nie, kan ek nie die genetiese seleksies doen wat ons doen nie. So daar het enig vir my 'n lig aangegaan, toe ek besef my arbeid is my heel winsgewendste insetkoste. Elke dollar wat ek aan arbeid spandeer, kry ek eksponensiaal in die vorm van produksie terug. En daai dag het ek en my vrou besluit om self verantwoordelikheid te vat vir die verhoudings op my plaas. En dit is 'n moeilike ding om oor te praat. Maar ek wil vir julle 'n voorbeeld noem. As ek 'n lyndraad ry en daar is 'n gat onder die draad wat moet toegemaak word en daar is nie 'n graaf op die bak nie, dan kan ek mos nou een van twee paaie inslaan. Ek kan ons nou sê, die man het alweer die graaf gelei nie. Ek het saterdag aand om 'n braaivleis vuur sê, gaan ek nog gedalk 'n bietjie ondersteuning ook kry. Of ek kan vir myself sê, Pieter van Skalkwyk, jou beheer en bestuur op jou plaas is nie streng genoeg nie, is nie goed genoeg nie. Dis wat vandag verkeerd geloop het. En ons het regtig probeer verantwoordelikheid vat vir die verhoudings op ons plaas. Ons fokus regtig op mense se menswaardigheid. En ek dink, as jy arbeid, dit maak nie saak of jy boer is, of 'n fabriek het, of wat ook al. Ek dink die grootste uitdaging, is om die balans te verstaan, tussen harde hand en sagte hart. Ek moet 'n sagte hart hê vir sy mens wees, maar hy moet verstaan, dat dinge hier gebeur, binne baie streng reels. Ek wil vir julle sê, my mens en ek mens, my pa het gesê, jy spog nie met arbeid, 'n skaaphond en 'n kind, want daai oomblik kan stel jou te leer. Maar ek spog nie. Maar ek wil vir julle sê, die mense wat by my werk het, jare terug by my begin werk, net om geld te kry, om te kan topscore koop, maar vandag is dit mense wat in die toekoms glo. En om hierdie menswaardigheid en mense se gesigte te sien groei oor tyd, wil ek vir julle sê, is rykdom. En ek wil nou 'n gevaarlike ding sê, ek wil vir jou sê, as jy elke oggend by jou deur uitstap, en dit voel vir jou, jy gaan die dag saam met die vyand spandeer, is dit armoede. Die praatjie hier gaan vandag oor rykdom. Mense, die vyfde ding, wat ek glo by ons een baie groot rol gespeel het, is een bietjie moeilik om te verduidelik. Maar dit gaan oor 'n totale benadering. En ek weet nie, hoe julle die pad van sukses sien nie. Maar vir my, lyk dit maar so. Is een tweespoor Kalahari sandpad, en sy natuurlike helling is opdrang. Jy kan nie met 'n bicycle vrie nie. Jy moet effort insit, extra effort. Die Namibiese son moet vir jou op hierdie pad, moet hy ongelukkig vir jou brand. Die tweede kenmerk vir my van die pad, is dat hierdie pad het hier bestemming hee. Nergens op hierdie pad is daar 'n hek, soos by die komrits waar jy gaan kom, dan gaan hulle medalje om jou nek hang en vir jou sê, baie geluk, jy is nou suksesvol, jy kan nou gaan sit en rus hier. Hy plek bestaan nie. En omdat die pad nie bestemming het, is daar 'n paar goed in my boerdery wat vir my baie belangrik is. Die eerste een is om altyd te fokus op volhoubaarheid.
Om een morgen te beleven is altijd belangrijker als korttermijn winsten. En in my boerderij, omdat die paard nie bestemming het he, en ek op volhoudbaarheid moet focus, moet ek bru bou, ek moet hulle nie brand nie. Ek moet bru reg rondom my boerderij bou. Ek moet bru bou aan my verskafferskant. Ek moet bru bou aan my bemarkingskant. Ek moet bru bou in my verhoudings op die plaas. Ek moet bru bou met my buurman. Ek moet bru bou in die gemeenskap. As jy moet bru bou na die regering toe, want jy gaan iewers hierdie bru nodig kry, en as hulle gebrand is, dan kan jy hulle nie gebruik nie. Ek wil op die punt van volhoubaarheid, dit was die deel van my praatjie, en ek is ook die amptelikkie, maar ons het gisteraand gepraat daar, om die vier oor hierdie goed, en ek wil vir julle sê, daar is een ding in skaapboerdery, wat min mense buitenkant skaapboerdery verstaan. Skaapboerdery verskil van baie ander boerderye, in die opzicht dat jy so 'n ongelooflike keuse het op 'n vreselike wye spektrum van hoe intensief wil jy hierdie boerdery bestuur. Jy kan aan die een kant van hierdie spektrum kan jy 'n zero input boerdery doen. Nie een arbeider aanhou nie, nie 'n paal op jou plaas vervang nie. Niks in môre belê nie en jy kan goeie geld maak. Jy kan dalk 30% lammers bemark waarvan 6% prime product is soos hulle by die abattoirs praat. En aan die andere kant van die spectrum kan jy 100% intensief doen, waar jy 200% lammers speen, waarvan 90% van hulle prime product is, waar jy werk en ekonomie in jou omgeving skep. Die voordeel van die eerste een op die een kant, is dat dit is 'n veilige optie. Die nadeel van die ander een aan die andere kant, is dat dit vereis vertroue in die toekoms. Mense, en daarom, as ons glo ek, as jy wil die, en ek is hier in politiek te praat, ek, Pieter is die man, maar as jy wil, as ons wil die syde van die bewese skaapboerdery welvaart wil skep, dan sal ons op 'n manier moet vertroue hê in die toekoms, en ons moet dit moet doen, deur bru te bou, waarheen ook al hierdie bru is. Omdat hierdie pad hier bestemming het, is het vir my baie belangrik om te weet dat die ware rykdom in hierdie pad lê in die stap van die pad. Dit lê in die honger lammetjie wat jy op 'n koue wintersnag daar in die koolstoof se oond warm maak, van 'n bietjie bies insukkel. Een hierdie môre dan bly hy die huis wakker en hy soek melk. En 'n jaar en 'n half later stap sy met twee lammers na sy by 'n kraal in. Die rykdom lê nie in daai twee lammers eendagie wat jy bemark nie. Die rykdom lê en die satisfaksie wat jy daar kry as gevolg van die pad wat jy gestap het. En as jy besef dat die rykdom in die stap van die pad lê, dan is dit vir jou lekker, en ek kan vir jou sê, 'n gelukkige mens, al is dit ek self, is 'n produktiewe mens. Laaste ding oor hierdie pad van suksesvolle skaapboerdery, is jy moet 'n plan hê vir hom. Jy moet nie maar net God se water oor God se akker laat loop. Jy moet 'n plan hê, kort en lang termijn, jy moet weet waar jy in jou pad is. En as die erfwaar kom in die grawe gat in die sandpad, dan moet jy jou pad een bykie kan verle om die gat, om nog steeds by jou doel uit te kom, waar jy wil wees. Mense, die sesde, vir my, die sesde en die laaste ding, wat baie nodig is vir winsgewende skaapboerdery, in die syde van Namibië, hoef ek nie vir julle te sê nie. As die Here nie vir my reën gee nie, kan ek nie boer nie. En dit weet ons almal. Maar wat ek vandag vir julle wil sê, is dit gaan nie net oor reën nie. Dit gaan oor die seën van die Here in jou totale bedryf. As jy die voorreg kry om te boer, kom daar 'n groot stuk verantwoordelikheid daarmee saam. Die Here vertrou letterlik 'n stukkie van sy skepping aan jou toe, om dit te bewaar, te bewerk en te verbeter, sodat hy dit na jou weer aan iemand anders kan gee. En as ek sê skepping, dan praat ek van alles. Ek praat van ondergrondse water, ek praat van my weiding op my plaas, ek praat van my diere, ek praat van die mense wat in my toevertrou is, ek praat selfs van die bewerking, wat deur 'n vorige generasie daar neergesit is. Ek wou dit nie doen nie, maar ek gesels nou so lekker, dat ek gaan julle nou 'n storiekie van myself vertel.
Ek het vir julle gesê dat in 1997 het ek die stoet by my pa op skuld gekoop en ek het nie geweet dat die 400.000 rand gaan so moeilik wees hier, om te maak werkie. Dit was my soos 4 miljoen vandag. Maar die Here het vir my, ag my pa het vir my vir Malachi 3 gegee en in Malachi 3 maak die Here aan ons 'n belofte en is die enigste plek in die Bybel wat hy ons uitdaag en sê toets my hierin. En kyk of ek die sluise van die hemel vir jou sal oopmaak en vir jou reën sal gee meer as wat jy kan gebruik hê. Ek het vir julle gesê my stoetse boeke loop 100% apart. Is vandag 23 jaar later, ons is deur 22 finansiële jaar eindes. As ek vandag op my pad terugkyk, kan ek nie een jaar kry wat my stoet 'n verlies gemaak het nie. Mense, ek wil afsluit met die foto wat julle seker al almal gesien het. Maar dis 'n foto wat my baie diep raak. En jy kan dit sien soos jy wil. Jy kan sê dis die sewende drywer van winsgewendheid, of jy kan dit sien as 'n opsomming van alles wat ek vandag gesê het. Maar as ek van daai foto kyk, en ek sien hoe droog dit in daai foto is, en ek sien hoe goed dit met daai twee lammetjies gaan en hoe gelukkig hulle is, en ek besef dat daai ooi is die een wat hierdie ding maak werk, dan het ek diep binne in my behoefte om aan daai ooi te beloof dat ek sal vir haar sorg vir die res van haar lewe so goed as wat ek kan. En ek het vandag vir julle alles gesê wat ek dink, maar ek wil nou van julle 'n belofte maak. As jy nie daai behoefte in jou het nie, het ek ongelukkig vir jou slegte nuus oor jou toekoms as skaapboer. As jou grootste begeerte in die lewe geld is, om ryk te wees, om ryk te lyk, om belangrik te wees, my vriend, as jy op die verkeerde plek en jy is in die verkeerde bedryf. Maar as jy elke dag gedryf word deur jou liefde vir jou diere, jou passie vir jou boerdery en jou begeerte, elke dag beter boer te wees, dan waarborg ek jou, rykdom gaan op baie verskillende maniere na jou toe aankom. Ek sê vir julle baie dankie vir julle tyd.